never nie toe, hulle moet by die gym my optel. Wie? Nie toe, hulle. Ach, toe man, jy, kom. Wie? Hello? Ja. Call Nita and tell them she must pick Ruben up at Phalaborwa gym. Hallo, hoe werk jy vandag? Ja, is a car aan die brand, so ek kan nie met Caltex doen nie. Hallo? Jy werk vandag? Ja. Wat doen jy vandag? Ek gaan nou, Nita moet my net by die gym.